Hey julle, Mari is hier so en ek is bly jy het gekies om in te klik hier by ons vandag. Nou, ons het baie groot nuus gedeel vandag van wie dan nou was se kant af. En as jy dit vroeg op 'n Sondagoggend kyk, onthou daar's 'n 5:00 byeenkoms. Jy kan jou plek daarso boek en dan kan jy nog hierdie nuus hoor of WhatsApp ons as jy nie verder kan wag om hierdie nuus te hoor nie. Jy gaan dit nog baie hoor in die toekoms. Ons weet die Here het wie dan nou wag geroep vir 'n spesifieke taak hier in ons streek en hierdie is 'n stap wat ons vat om by daardie taak uit te kom waarvoor die Here vir ons genoem het. Nou, by Vida Nova het ons die gewoonte om 'n kers saam aan te steek. Hierdie kers se lig is 'n simbool van God se lig en teenwoordigheid saam met ons oral waar ons gaan. En ek nooi jou uit, steek ook 'n kers saam aan. En as jy kyk na jou kers se lig, onthou van die Here se lig en teenwoordigheid saam met ons. Kom, ek steek dan nou die kers aan. Ons almal steek dit saam aan en dan bid ek vir ons. Kom ek bid vir ons. Here, dankie vir u lig en teenwoordigheid met ons altyd. Here, berei ons harte voor. Help ons om aan te hou kies. Help ons om aan te hou om hoop te kies. Here, seën alles wat vandag gebeur. Ons is bereid en ons is gereed om meer te leer van u. Amen. Ons gaan dan nou sommer begin, reguit afskop met 'n gesprek met Gerald en Naren. Goeiemôre, baie welkom. Goeiedag van my kant af ook. Is 'n voorreg om hierdie oomblik met jou te deel. En ons is besig met hierdie reeks leerlinge wat ons noem Ek kies hoop. 'n tema wat uit Filippense uitkom, 'n vreugdevolle brief waar Paulus ons wil leer om anders te dink. En dit kan nogal arrogant voel. Hoe kan iemand vir my sê ek moet anders dink? In ons huis hoor ek dit baie keer. Wat Ricolette sal sê, moenie vir my dinkie. Of moenie vir my sê wat ek moet dink nie. Of Lisa sal sê, Father, don't tell me what to think. En ek kan nogal partykeer so oorkom en ek dink ons kan partykeer Paulus so hoor ook. Maar eintlik is dit glad nie van 'n plek van arrogantie of beterweterigheid nie. Eintlik is dit 'n plek van diensbaarheid. Hy wil regtig help. Ja, Gerard, op daai punt wil ek nou definitief sê, dit het ek duidelik gehoor, weer 'n keer wil ek sê, in Filippense 2 se gedig. Ja. Ons het nou 'n paar keer na hom gekyk. Ek persoonlik het hom al 'n hele paar keer deurgelees. Die eerste keer toe ek hom gelees het, het ek hom as 'n hele gedeelte gelees in hoofstuk 2 en ek het nie eens agtergekom dit is 'n gedig nie actually. En toe wys jy dit uit en toe besef ek, o, hierdie is 'n gedig en toe lees ek dit weer om die gedig nou alleen te kan sien en toe besef ek, okay, dis 'n gedig, hy het vloei en so. Maar hy het nog steeds nie eintlik van iets beteken so erg nie. En toe het ons baie begin praat oor 'n manier wat ons anders kan dink. Hoe kan ons leer om anders te dink by Paulus? En jy terugverwys gedig toe en ek het hom weer 'n keer gaan lees. En ek het begin agterkom hoe hy my actually van 'n plek af vat, hoe ek sien, hoe ek regtig raak sien die nederigheid van Jesus, hoe hy diensbaar, hoe dit nie oor homself gegaan het nie, hoe hy diensbaar aarde toe gekom het vir ons. En die kruis, ek het duidelik die uitstaande moment gesien van die kruis in die gedig. En dan weer daarna, hoe Jesus aan die regterhand van God eintlik opgehef word. So ek moet sê net in eintlik daai kort gedig, as ek nou net aan myself dink van waar ek begin het met die gedig en hoe ek deur hom gegaan het en by heeltemal 'n ander plek van dink uitgekom het. Dan is dit sowaar die waarheid. Paulus wil ons leer hoe om anders te dink en met iets soos die gedig kry hy dit definitief reg in my opinie. So ek dink dit is iets wat mens gereeld moet doen. Jy moet 'n verantwoordelikheid neem om terug te gaan na die skrif toe en terwyl ons nou besig is met Paulus en hoe hy ons wil leer om anders te dink. Jy weet, neem maar 'n verantwoordelikheid, laat dit met jou erns is en gaan terug daarna toe, lees dit weer. Dit is moeite en dit maak nie noodwendig sin nie, maar lees maar die gedig 'n paar keer deur. Kyk waar bring hy jou. En dit is soos jy nou ook sê dat dit ons na 'n plek toe vat van nederigheid. Want as dit is hoe Jesus is, dan word ons geroep na daai plek toe. En as 'n mens nederig is, kan jy leer. Ja. Sonder nederigheid kan ons nie leer nie. En veral met vandag se onderwerp, want dis een ding as iemand vir jou sê jy moet anders dink, dis 'n ander ding as iemand vir jou sê jy moet anders oor jouself dink. En as ons nie nederig is nie, gaan ons dit nie ontvang nie. So ons wil jou uitnooi om deel te neem aan vandag. Hier is ons 'n kosbare lied oor die koningskap van die Here en hoe ons saam dit, kan ek sê, uitsing in 'n wêreld wat dit so nodig het.
us with one voice, we will sing. Every tribe and every tongue brings a harmony. With one voice, we will breathe. Oh, heaven's beautiful melody down to this earth as we sing to the King. With one voice, with one voice, with one voice. Hallelujah, our God reigns. One voice, een stem, beteken nie, ons allemaal sing met diezelfde stem nie. Niemand het diezelfde stem nie. Het beteken ons sing een lied, met verschillende stemmen. Mensen kan zelfs verschillende noten sing, als dit harmoniseer. Een lied wat sê, dat God koning is. In Jesus het God op aarde koning kom word, soos hy nog altyd koning was in die hemel. En dit was die profetie in Jesaja, wat hy die boodskappers sien kom, wat sê, ons God is koning, dis die lied wat ons sing. Hoe kan ons een lied sing, as ons verskillende stemme het? Ek denk dit is deel van wat Paulus doen met die brief Filippense. Hy sê, om een stem in die wereld te hebben, beteken ons moet op een manier leer dink. Nie eenders dink nie, in een richting dink. In een koers. Ons het nou al baie oor gesels, maar kom ons dink net gauw 'n bietjie terug. Ons het 'n ander manier van leer dink nodig as het kom by God. Ons kan nie met ons gedagtes kom na God toe nie. Ons kyk na Jesus en hy wys vir ons wie God is. 'N ander manier van leer dink oor mens wees. Jesus het 'n nuwe manier van mens wees begin. 'N ander manier van leer dink oor die doel van ons geloof, dis 'n proses van word soos Jesus. Jesus is die een om wie alles draai as het gaan oor die nuwe manier van dink. Laasweek het ons gesels oor om aan onsself te begin dink as deel van 'n groter geheel. Ons is die familie van Jesus. En ek wil graag met dit aangaan vandag, hierdie ander manier van leer dink oor onsself. As Paulus praat oor dink oor jou en dink oor my, hoe dink ons oor onsself, dan kan het miskien vir my en jou voel na iets arrogant. Jy weet, iemand kan miskien vir my sê, luister, dis hoe jy oor besigheid moet dink, of politiek, of wat ook al. Maar iemand moet nie vir my sê hoe ek oor myself moet dink. Hoe moet ek aan myself dink? Maar kom ons hoor 'n bietjie van waar af kom dit. As Paulus skryf, en dis wat hy doen, oor die regte manier van dink, aan jouself, van waar af kom het. Hy begin hierdie brief in Filippense met die woorde, dat die brief kom van hom en Timoteus af, en hulle is slawe van Jesus. Nou in die wêreld van daai tyd, as jy gekom het van 'n onbekende land of koninkryk af, en jy was 'n dienskneg daar, het jy jouself bekend gestel met jou naam en jou eienaarse naam. Paulus sê hy is 'n slaaf van Jesus en in die gedig het ons mos gehoor hoe hy sê dat Jesus self hom verneder het. Omdat hy God is, is dit hoe hy dink. Hy verneder homself soos 'n slaaf en hy kom dien. Paulus se denke oor jou en my kom van die plek af waar Jesus self hom gee om te dien. Hy skryf in vers 8, as hy sê hoe hy verlang na hierdie mense, hierdie gemeente in Filippi, sê hy verlang met dieselfde letterlik ingewande as wat in Jesus is. So hoor gou mooi,
Die manier wat Paulus nou gaan skryf, hoe hy oor ons dink, kom van Jesus self af. Dis deel van wat Paulus bedoel as hy sê hy is 'n apostel. Hy verteenwoordig Jesus. En hoe dink hy oor ons? Hy begin in vers 3, dan sê hy, ek dank God elke keer as ek aan julle dink. Hoor gou. Dis geweldig as iemand aan jou dink en hy sê vir God dankie. Hoor jy die waardering, die liefde, die omgee? En dan sê hy in vers 4, hy bid met blydskap oor hierdie mense. En ek en jy kan onsself insluit by dit. As Paulus vir ons sou skryf, sou hy dieselfde woorde gebruik. Want hier is hoe hy dink oor die mense wat nou deel is van Jesus se familie. Hy dank God vir hulle en hy bid met blydskap. Ek dink aan daai storieetjie van die tannie wat baie kinders gehad het. So elke aand het sy bid en bid, sy so deur almal. Sê nou maar 11 kinders of 12 kinders. En die jongste een se naam was Jan. En dan as hy by Jan kom, dan sê sy, ai Here, en dan sê Jan, ai toch, amen. Dis nie hoe Paulus bid nie. Hy bid met blydskap as hy aan ons dink. Hoekom is hy so bly? In die volgende vers sê hy. Hy sê, want julle is my, en daar is hy woordjie, koinonia weer. Onthou ons het al baie daaroor gepraat. Julle is my vennote. Hy praat van 'n partnership. 'N vennootskap wat ons met hom het. Nou, vennootskap praat van werk. En dit is een van die goed. Ons het al baie daaroor gesels. In die antieke wêreld was daar baie families wat saam 'n besigheid gehad het. Saam gewerk het in 'n vennootskap. Wat is hierdie werk? Paulus is opgewonde, hy bid met danksegging, blydskap as hy aan ons dink, want ons is sy vennote in die werk van die evangelie. Nou, ons het baie in ons dagstukkies hieroor gesels en jy kan gerus gaan luister na dit. As ons praat oor 'n vennootskap in die evangelie, is dit vir partykie vir ons moeilik om aan te dink, want hoe is die evangelie 'n vennootskap? Hoe kan dit wees? As die evangelie dan net nuus is, goeie nuus is dat Jesus vir ons sonde gesterf het, hoe kan die evangelie dan ook 'n vennootskap wees? Ons het baie daaroor gesels, maar as jy hoor dat die storie groter is, one voice, our God reigns, hoe Jesus gesê, die goeie nuus is die goeie nuus van God se koninkryk, wat na hierdie wêreld toe kom, die goeie nuus van 'n nuwe, 'n ander koning, Jesus, dan kan dit 'n vennootskap wees, né? 'N vennootskap waarin ons werk vir die koninkryk. Ons werk dat die wêreld kan sien hoe lyk Jesus se koningskap. En dan vers 6, dis 'n werk wat God self begin het. Hier is hoe Paulus oor ons dink. Ons is vennote van hom. Jy, ek, en vennote in 'n werk wat God self begin het en wat God getrou is om klaar te maak. Ons is deel van God se werk. Die werk van die koninkryk. Die werk wat, soos Jesus ons leer bid het, God se hemelse koninkryk in hierdie wêreld laat kom. Dis hoe Paulus oor ons dink. En dan in vers 7 sê hy hierdie woorde. Dit is vir my reg om so oor elkeen van julle te dink. Van ons Bybels vertaal het, en ons het al gesê met die woordjie voel, en dan sê hy, want julle het my in julle harte, of ek het julle in my hart, daai kan al twee kante toe vertaal word. Die punt is, hier is die regte manier van dink wat Paulus het oor hierdie mense, hierdie gelowiges. Met ander woorde, hier is hoe hulle oor hulle self ook moet dink. Vennote. En hy sê dit weer in hierdie vers. In my boeie, in die verdediging en die bevestiging van die evangelie is julle my vennote in die genade. Hoor jy? Hier is hoe God se genade aan ons bekend word. Hy maak ons deel van die grootste werk op hierdie wêreld, die werk van sy koninkryk. Is dit hoe jy oor jouself dink? Hoe dink jy oor jouself? Wat bepaal hoe jy oor jouself dink? Die grootste faktor hoe ons oor onsself dink, is ons kultuur. En ek wil jou uitnooi om 'n bietjie te dink oor kultuur. 'N kultuur wat eintlik vir mense sê, hier's wat mense is, hier's waarvan julle deel is, hier's hoe julle oor julleself moet dink, en te dink aan Jesus,
wat een nieuwe cultuur gebring het, een nieuwe koninkrijk. En ek en jy is nou vennote, deelnemers, medewerkers van God, vennote, saam met Paulus homself. Hoe denk jy oor jouself, wat er cultuur bepaal, hoe jy oor jouself denk? Nou, iets groot wat ons moet besef is ons kultuur bepaal hoe ons dink. Dit bepaal wat ons dink. Dit bepaal wat ons van onszelf dink. Maar ons dink nie baie oor ons kultuur nie. Is amper iets wat vanzelf kom, jare en jare se input in ons levens in, het net hierdie ding gevorm. Voor ek verder gaan, wil ek vir jou story vertel, 'n bietjie van 'n voorbeeld vir jou maak, van 'n ou film, The Emperor's New Groove. Hierso is hierdie koning, nie 'n baie goeie koning nie, selfsugtig, en hy hou baie van dans, ok? So hier is hy besig om te dans, hy is besig om te groove, en hy dans dan in 'n ou oom vas. Daar die ou oom sê, sorry, maar omdat hy die emperor se groove geabset het, word daai ou oom uit 'n hoë venster uitgegooi. Nou imagine hoe voel die mense in daai land oor musiek. Elke keer as musiek aankom is hulle vreesbevange, want wat as die emperor begin dans en hy dans in een van ons vas, of hulle wil net wegkom, want daar is hierdie sekere natuur wat hulle moes aanleer as gevolg van die kultuur waarin hulle gebly het. Die movie raak dan weird. Hy word 'n lama, gaan op 'n groot reis, ervaar lewensverandering en dan kom hy terug dan by sy paleis uit waar hy weer heers. Musiek speel. Hy kom weer aan die dans. Dans weer in iemand vas. As gevolg van die mense kultuur is daardie ou sorry, asseblief moet my nie by 'n venster uitgooi nie, ek is jammer, en hy buk dan net af en help daardie persoon op. Hy het 'n ander kultuur gebring as gevolg van lewensverandering wat by hom gebeur het. Maar die mense se natuur is nog dieselfde. Inteendeel, dit gaan lank vat vir die mense natuur om te verander as gevolg van die kultuur waarin hulle was, al is daar 'n nuwe kultuur hier. Nou verstaan, daar's konings en leiers wat nie so 'n persoonlike verandering kan aangaan nie. Daarom moes ons 'n nuwe koning kry, met 'n nuwe groove, wat 'n nuwe kultuur vir ons bring. Maar ons natuur is nou al so geshape, as gevolg van die leiers van die vorige empire, waarin ons dan gebly het. Nou, besef as ons hierdie nuwe manier van dink, hierdie nuwe kultuur wil embrace, dit gaan moeilik wees. Dit gaan 'n challenge wees en meer as dit is iets wat ons nie alleen kan doen nie. Jesus blameer ons nie vir die sleg wat op die oomblik hier in ons lewens aangaan, in ons wêreld is nie. Inteendeel, hy het gekom om ons te red van dit af. Hy het gekom om 'n nuwe kultuur te bring. Maar ons almal sit nog vas in ons ou natuur. En ons het nodig om hierdie nuwe kultuur te embrace en deel te maak van ons. Eendag gaan ons natuur, die kultuur wat dan Jesus dan gebring het, reflekteer, want dit gaan so normaal wees, maar tot daai dag gaan ons moet werk en challenge om hierdie nuwe kultuur deel te maak van elkeen van ons nou. Hierdie kultuur moet deel wees van ons as ons hoop om saam ons natuur te verander. Wat ek kultuur bepaal hoe ek en jy oor onsself dink. En dit voel vir my, dit is wat Paulus kom doen het. Hy het geglo daar's 'n nuwe kultuur wat Jesus gebring het, en nou wil hy mense leer om op 'n ander manier te dink, nie omdat hy beter weterig is nie, maar omdat dit die manier is wat Jesus ons leer dink, die manier wat in die Messias is. En oor as hy oor sy eie bediening praat om dit te doen, sê hy dat God is sy getuie. God het hom betroubaar geag om hierdie kultuur, hierdie ander manier van denke te vorm onder mense. Want as ek op my eie so probeer dink, jy op jou eie, is dit moeilik. Maar as dit 'n kultuur word, dan word dit makliker om so oor en aan onsself te dink. Ons is in 'n vennootskap met Paulus, ter wille van Jesus en sy koninkryk. My lewe het 'n doel. Ek het waarde, want ek is deel van die grootste werk wat op hierdie wêreld aan die gang is, die werk van God se koninkryk. Hoe word dit 'n kultuur wat dit makliker maak vir ons om so te dink? Daar's 'n paar dinge wat Paulus skryf wat dit vir my klink asof hy ons prakties help. Hier's wat julle kan doen en dit gaan julle help om makliker op 'n ander manier oor julleself te dink.
En ons gaan in die week baie verder hieroor gesels in ons dagstukkie, so ek nooi jou uit om deel te neem, maar net vinnig, van Filippense 4, die bekende versie af, skryf Paulus, verbly julle in Here, ek herhaal, verbly julle. Nou, dit kan vir my en jou klink soos, ek moet die in myself 'n blydskap hê, en verseker is dit deel daarvan, maar ek wil gou weer vir jou lees, want ek het dit al gelees, wat 'n baie geleerde persoon skryf oor hierdie Griekse woordjie, verbly. In his world, dis Paulus' wereld, and culture, this rejoicing would have meant what we would call public celebration. The world all around in Ephesus, Philippi, Corinth and elsewhere used to organize great festivals, games and shows to celebrate their gods and their cities, not least the new god, Caesar himself. Why shouldn't the followers of King Jesus celebrate exuberantly? It's only right. And celebrating Jesus as Lord encourages and strengthens loyalty and obedience to him. Wat 'n feeste hou ek en jy nou, wat ons help om te dink dat ons deel is van 'n vennootskap van God se werk. Dis hoekom gemeentebijeenkomste so belangrik is. En ek weet dis nou moeilik, vriende, vir almal van ons, maar dis elkeen van ons se verantwoordelikheid. Dis nie iets wat ons wag dat iemand anders dit namens ons doen nie. Ons het 'n verantwoordelikheid. Paulus skryf vir die mense, reël publieke feeste waar julle die eintlike koning vier, want wanneer jy fees vier, dan versterk dit denke, loyaliteit. Het jy feeste wat jou help om te besef dat jy deel is van 'n vennootskap van Jesus en sy koninkryk? En nee, dis nie 'n vennootskap wat jou arrogant maak nie. Net die volgende versie sê, hierdie feeste word eintlik gekenmerk deur vriendelikheid, gentleness, want die Here is naby. Vriende, ek is oortuig, ons moet publieke feeste hou, en nou is dit moeilik, dit gaan nou anders lyk as gewoonlik, maar jy het dit nodig op 'n weeklikse basis om 'n feest te hou, sodat jy kan weet, jy is deel van 'n vennootskap, het gaan jou help om so te dink. Nog iets wat jou gaan help om anders aan jouself te dink, is wat Paulus net daarna skryf. Hy sê, sommer kort, moenie worry nie, bid. Moenie bekommerd wees nie, bid. En verseker het Paulus keer op keer homself hier aan herinner, ek en jy moet onsself herinner, die verantwoordelike manier om met ons verantwoordelikhede om te gaan, die dinge waar ons so baie oor dink, is om daaroor te bid. Hoekom is dit nodig om te bid oor dinge? Dit wat ek elke dag moet doen. Iemand het vir my so mooi gesê, anxiety tries to carry the burden of the future itself, while prayer leaves it in the safe hands of God. Wat gebeur as ek bid oor my daaglikse bekommernis, my daaglikse werk, die goed waarvoor ek verantwoordelik is? Paulus sê, jy kry 'n wag, God se vrede. Dit hou wag oor jou hart en jou gedagtes. Hoekom? Want dis wat 'n wag doen. 'N wagte, daai tyd, beskerm 'n stad, sodat onveilige goed nie kan inkom nie, maar sodat die stad kan aangaan met wat dit veronderstel is om te doen. As ons bid oor ons daaglikse bekommernisse, kry ons breine spasie om te dink aan die koninkryk. Ons is in vennootskap. As ek aanhou net worry oor my bekommernisse, gaan ek nie eens kan dink aan my vennootskap met die koninkrykie. Dis 'n manier, prakties wat jy kan doen. Bid, vat jou verantwoordelikhede na die Here toe en vra dan vir hom, hoe kan jy diensbaar wees vir sy koninkryk? En dan 'n laaste ding wat ek wil noem, Paulus skryf hierso, alles wat waar is, alles wat reg is, alles wat rein is, eerbaar, mooi, al die dinge, let your mind dwell on these things. Let wel, hy sê nie alles wat christelik waar is nie, daar's baie waarheid in die wêreld. Daar's baie mooi dinge in hierdie wêreld. Dink daaroor. Hoekom is dit waar? Hoekom is dit mooi? Hoekom is dit eerbaar? Hoe laat dit 'n mens 'n lewe leef wat regtig eer verdien, nie soos wat die wêreld sê nie. Dink oor daai dinge. Hoekom is dit so belangrik? Want vriende, baie keer is al wat ons as Christene doen, is ons kritiseer die wêreld. Ons het in hierdie week 'n wonderlike gesprek gehad met 'n klomp gemeente en organisasieleiers, en het was so goed om te hoor, in plaas van om heeltyd te kritiseer, hoe word ons 'n positiewe invloed? Ons gaan moet bru bou, nie mure nie. As alles wat ons doen kritiseer, bou ons mure. As ons die mooi begin sien
in die mense wat saam met ons werk, al is hulle nie eers gelowiges nie, as ons die mooi in ons wêreld begin sien en dit vier, want Jesus is klaar koning van ons wêreld. God is die skepper van hierdie aarde, Jesus het nou Godse koninkryk hierna toe gebring, daar's baie mooi om te vier, dan help dit ons om 'n brug te begin bou. Dis iets wat jy kan doen, sien nie mooi in jou omgewing raak, maar jy kan nie net dit doen nie. Die volgende versie, Paulus sê, alles wat ek vir julle gewys het, alles wat julle my gesien het, volg het na, dit praat van disipelskap. Ons sien nie mooi raak, maar ons vra ook, saam met ander mense, ander volgelinge van Jesus, hoe kan ons 'n invloed wees? Hoe kan ons iets positief in hierdie wêreld indra? Ja, ons het nou nie fisies Paulus se voorbeeld hier nie, maar ons het al sy briewe. En daarin skryf hy alles. En ons het Handelinge wat sy storie vertel. Ons kan daaruit leer, ons lees het saam en ons vra, okay, hoe kan ons ook, want ons is vennote, so 'n tipe invloed in die wêreld wees. Daar's 'n ou popliedjie wat sê, every generation blames the one before. Ons wêreld is vol blameer. Kan ons nie maar op 'n ander manier met ons wêreld begin engage nie. 'n Positiewe manier. Sout en lig wees. Dis die uitnodiging van vandag se boodskap. Jy is deel van 'n vennootskap. Ons saam is hier om saam Jesus se koningskap te verteenwoordig, sy koninkryk te bring, 'n positiewe invloed in hierdie wêreld te wees, want hy's klaar koning. So ek nooi jou uit om na die liedjie te luister en daarna gaan ons vandag se byeenkoms afsluit. Every generation blames the one before, and all their frustration come beating on your door. I know that I'm a prisoner to all my father held so dear. I know that I'm a hostage to all my hopes and fears. I just wish I could have told him in the living year. Oh, crumbled bits of paper filled with imperfect thoughts and stilted conversation, I'm afraid that's all we've got. You say you just don't see it, he says it's perfect sense. We just can't get agreement in this present tense. We all talk a different language, talk it in defense and say it loud. Say it's clear, you can listen as well as you hear. It's too late when we die to admit the quarrel between the present and the past. We only sacrifice the future, it's the bitterness that lasts. So don't yield to all the fortunes you sometimes see as fate. It may have a new perspective on a different day. And if you don't give up and don't give in, it just may be okay.
so say it loud. Say it's clear. You can listen as well as you hear. It's too late when we die to admit we don't see eye to eye. One voice, say it loud, say it clear. Hoe bid ek dat ons nie weer een stem sal wees wat hard en duidelik in hierdie wêreld aankondig dat Jesus koning is, God se koninkryk het gekom, is besig om te kom. En dit klink vir my of die goed wat Paulus hier skryf ons prakties kan help. Vier fees, vier die eintlike koning. Dit gaan jou loyaliteit versterk, dit gaan jou identiteit as 'n vennoot versterk. Hou publieke feeste. Maak moeite met dit nou. Bid oor jou bekommernisse. As ons bid, dan gee ons dinge oor en dan het ons spasie in ons breine om te dink oor die koninkryk en hoe kan ons betrokke wees? Soos Jesus gesê het, soek eers die koninkryk van God, al die ander dinge waaroor jy bekommerd is sal vir jou bygevoeg word. En dan engage. Kyk op 'n ander manier na die wêreld. God is die skepper. Daar's soveel mooi, soveel dinge om te vier, bly te wees. Dit bou bru, dit bou nie mure nie. Dit bou bru en bid en dink dan saam met disippels, lees Paulus as voorbeeld, hoe kan ons ook nou betrokke wees en regtig 'n positiewe invloed in hierdie wêreld wees? Dit klink vir my na praktiese goed wat ons kan doen. Jy is reg Gerard, daar is 'n hele paar praktiese goed wat mens kan doen en hier by Vida Nova probeer ons mekaar daai geleentheid gee. Ja. Paasnaweek is om die draai, ons vier paasfees en vrydagoggend kom ons as 'n gemeente by mekaar by Klipheuwel Trail Park, ons het 'n inry by eenkoms, daar's plek vir lekker baie voertuie. So maak seker jy nooi sommer 'n klomp mense saam 8:00 vrydagoggend by Klipheuwel Trail Park. En dan sonoggend, soos ons gewoonte is, het ons saam met moedergemeente 'n sonsopkomsdiens by Santos Strand. En dis lekker vroeg sonoggend en maak seker dat jy ook daar is. En net daarna het ons ons twee sonoggbijeenkomste hier by die kerk. Een is 8:30 en een is 10:00. Maak seker jy registreer daarvoor of stuur 'n boodskap. Dan maak ons seker jy het plek vir Sondag. Ja. En ons is nou besig met ons Ek Kies Hoop projekte. Ja. En daar's 'n hele paar goed wat daar aangaan, maar een van die goed jy het nou net gepraat oor gebed en dat ons moet bid. Ja. En een van die Ek Kies Hoop projekte is 'n klomp ouens in ons gemeente het saamgekom en besluit dat hulle as 'n groep wil bid. Hulle wil spesifieke tye, spesifieke goed wil hulle in 'n groep bid. So as jy graag deel van daai groep wil wees, dan kan ons jou by een van hulle indeel. Daar's ook 'n hele paar ander goed wat ons saam as disippels van Jesus doen, waar ons by mekaar leer, waar ons gaan probeer om in 'n groep te wys Jesus se koninkryk is hier. So as jy nog nie deel is van enige van die Ek Kies Hoop projekte nie, daar's definitief iets vir elkeen van ons. Iets wat jy gaan voel, dis wat ek wil doen. So bel my, stuur vir my 'n boodskap dat ons kyk dat ons almal iewers te betrokke kry. Ja. Dis great. En as mense miskien die opwindende nuus van vandag gemis het. Ja. Stuur ook vir ons 'n boodskapie, ja. Daar's nog geleentheid in die week om die nuwe fase waarin ons gemeente nou... Ja, hulle moenie dit mis. Hulle moenie dit mis nie. Wat ons gemeente nou betree, daai nuus, jy moenie dit mis nie. Op daai punt, ons is vennote, kom ons bid dan saam en ons vra die koning van hierdie vennootskap om ons te help. Here, baie dankie dat u in genade ons deel kom maak het van u grootse werk, die werk van u koninkryk. Here, help dat ons lewens ons sin sal vind in u koninkryk. En Here, in hierdie week gesprekke, projekte, wat ons ook al doen, publieke feeste, al is dit in klein groepe wat ons saamkom, seën ons met u teenwoordigheid, Here, sodat ons op 'n ander manier kan leer dink ook oor onsself en regtig kan deelneem aan u koninkryk wat besig is om te kom. Ons bid dit in Jesus se naam en ons prys u. Amen.
we will see. Every tribe and every tongue brings a home.